In 'n wêreld waar alles verander, wette, menings, standaarde, waar vind jy 'n vaste anker? Yeshua sê dat Abba Vader se wet, sy woord, die onveranderlike maatstaf van reg en verkeerd is. Nou sosiale media, mense se opinies, selfs sommige kerklike leringe probeer vandag Vader se woord aanpas sodat mense gemaklik kan voel. Maar die waarheid van Abba Vader is onveranderlik en staan vas. Dit beskerm jou, rig jou en wys jou die pad na volheid van lewe. Wil jy verstaan hoe jy vandag in 'n onsekere wêreld kan staan en sy waarheid jou anker kan wees? Klik en luister die volle diens vir 'n diepe duidelikheid van Matteus 5 vers 17 tot 20 en hoe dit jou lewe raak.